gedans jy? Ek het gedans toe ek jonger was. Nie meer nie. Nee, nie so gereeld nie. Sou jou vrou graag meer wou dans? Ek glo so ja. Ja. Maar jy is bietjie moeg van die hele dag op die plaas. Ja, en die tyd is nie. Ek ken daai verskoning. Ja, nee, dis die verskoning wat die mans gewoonlik het. Nee, ek is te moeg. Ja, ja. Ja.